Maar praat. Hulle het net Daar sê. Sit dit 'n das aan. Laat jy net 'n das aan sit. 1, 2, 3. Julle moet nader neem met julle kameras om beter Ja, wag, nee, wag. Ek my kamera. Marie, sussie maak julle met julle manne van. Seun, waar is Corneille? Is dit hier agter dad? Waar is daai kind van ons wat is? Nee, kind. Oom Eli, kom nou na die pad en ons foto neem. Oom Eli. Kom maar uit daar. Oom is nie deel van daai mense nie. Right. Corneille net jou maag bietjie intrek. Trek dit jou maag in. Kom nou. Okay. Hier is my Marnay. Daar sê. Dankie. Daar kom maar aan. Sit. Sit. Julle moet lekker neem. Is jy klaar? Dries, Hey, kom maar neem. Jullie was, jullie moet sê Wie se seun loop daar by die hek in? Marie, jy sit agter hom. Okay, sissies. Ek sien hy. Vilma, Sissies, julle nou sussie. Herman, sussie. Staan soos. Hey, Wel, ek kan so stop nou netjie. Julle moet nie vroeg nie, nee. Okay, sit, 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 sit dan. Het jy geneem? Vyf weer. Geneem. Kyk, 1, 2, 3. Dankie. Right. Waar is die kleinkinders? Okay, wag net ons net sien wie het hom hier geneem. Lorenko, wag bietjie agter die Hier so Elie. Is julle Dries, Dries Junior, van so 'n bietjie daai. Tel, tel, eers 1, 2, 3, 4. Okay, kom julle reg? Okay, hier 1, 2, 3 by tannie Elise Marnay. Hier kom by Marnay. 1, 2, 3. Daar sê, daar sê, hierso, hierso. Dan. Okay, al die neefs en al die Wie is niggies. dit nou? Dis nou Fransa, Al die neefs en al die neefs. Het lyk my die koetsier wat al weer hoor hier vandag. Koetsier. Hoe gaan ons die neefs voor Heel weg. Ek kom baie Sit daai ding hier op bo. Nee, wag, hier kan nog 'n man sit. Ja, moenie daar. Right. Nou julle bietjie na toe kom. Okay. Kyk bietjie nader. Nader, nader. Ja, dit kan nie te breed wees nie. Hey, julle moet net saggies op. Ja, maar is dit klop? Hoeveel is hulle? Tel hulle so. Waar is Dewald? Choppie. Wag net bietjie ons soek vir Dewald. Ek weet nog nie waar Kyk ook op Hierso, Dries, Dries, Dries. Mamma, vat die vinger weg. Mama. Help my man. Wag, stap vas. Kom maar, kom. Nou net die ander by met die manne en die vroue en die kinders. Alright, nou soek ons julle manne, vroue en kinders. Julle aanlaste wat bykom. Okay. Wag, hol. Kom sit hier. Aanbas. Kom sit. Okay, hierso by Marnay. Kyk daar met die kleintjie en al. Los. Wag so bietjie, wag so bietjie, wag so Kom, bietjie. kom, wow. Kom, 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 kom. Hey Marnay, jy moet ook hier man. Seun, waar is Corneille gaan staan daar. Okay. Okay, wag. Seun, waar is die baby? Ja, ek maar nou daar dink. Broer, ek sê, toe ek klomp karre hier sien, in 1942 is ons met die ou valchef bakkie hier afgekom het nou. Jy gekry maar. Hier voorop. Ek was te lank genoeg daar, nou gaan ek eers weer van. Daar kom maar net my pad gegee. Ek het weggehaal. Okay, kan ons nou 'n groepsfoto neem, maar wie gaan dit neem? Ek. Johan, kom neem gou vir ons 'n foto hierso. Gertie, Jy gaan nie van hier inkry nie. Maar nou het ek nou vir haar gewys, nou skryf sy die boek op en dan is dit nou die bedrag van die kar en dan is dit die kickback. Jy weet, en so aan sy weet jou feedback. Maar toe, jy weet nou, sy verstaan nou mooi, want in Amerika, haar dogter is nou daar en feedback, sy verstaan nou mooi. Ja. Maar toe moet ouers nou Amerika toe gaan en nou moet Moekie die boeke doen. Ja, nou verduidelik sy weer vir Moekie die goed dat sy sê, nou sien jy hierdie wat nou hierdie gangsloon hierso. Hier is feedback. Verstaan? As jy nou die check kry, die gangsloon wat hulle hierso, dis kickback. Wat is die gangsloon? Gangsloon. Dis kwaliteit kickback. Nou ja, sy verjaar môre en ons wil vir Marie en vir Kotie en almal wat vir hulle gehelp het, baie dankie sê vir al die reëlings en alles wat hulle vandag hier vir ons voorberei het. In dieselfde asem wil ek hier vir Johan en vir Dewald. Want dan het hulle plot tot ons beskikking gestel dat ons vandag hier kan lekker gesellig saam verkeer, kan die kinders kon geswem het, ons het vuur gemaak, ons het gekuier, ons het wild gekyk. Johan, julle, baie dankie, ons familie waardeer dit hoor. Jackie, praat maar net hierso met van my ou ryk broers. Dan hulle met jou praat. Maar Marie verjaar môre en ons wil vir Marie ook sê baie geluk met jou verjaarsdag en Marie is baie gelukkig want Landie kom om by haar ma se verjaarsdag te wees en by haar niggie se troue. En ons sê vir haar baie geluk. En by ouma se verjaarsdag. Nou kom ons Afrikaans. Suster, omdat jy verjaar, mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Hip hip! Mooi. Vir die wat nou nie Engels verstaan nie. Ja, nou is julle vir my ou suster Afrikaans gesing en hy gansloon nou daar, hy weet nie nou. Nou môre verjaars en Dia, sy is 51. Oh, Dia. En Dia daar langs haar met die kleintjie, sy verjaar. En Gloumarie is op die 30ste getroud en sy is al aan 13 jaar getroud. Wow. Die 4de Maart, nou gaan ons weer terug. Weet jy kan nie, Herman, jy sal nie verstaan nie. My ou skoonseun, maar laat ek nou vir jou vertel. Dit werk nie, jy kan nie byhou nie. Die 4de Maart. Weer kickback. Nou gaan ons weer terug Ganslow. Kickback. Dan kickback. Weer. Ganslow. Is het Gerard se dogter? Gerrit se dogter. Gerard se dogtertjie. Ja. Wat is haar naam? Menay. Daar sy Marie, julle moet dit onthou. Menay. Sy verjaar die 4de 4de Maart. het geverjaar. Het geverjaar. Sy het, kom daar weer nog 'n datum by. Die 27ste Maart. Ja. Trou die paartjie wat daar sit. Daar is hulle. Herman is so net, hulle trou die 27ste Maart. En die 2de April, dis nou net 3 dae af, verjaar Sharnay, is dit reg? Shanourie. Ag, siekies man. Shanourie, nou is sy 1 jaar oud. Net, ag, skies laat nie man. Net af van die bed. Nou, oké, ons sal nou weer terug. Julle enigiets, verstaan julle wat ek sê? Alles reg nou. Dan het ons direk uit Kaapstad uit pas aangekom hierso. My ou broer se seun is sy verwagtende vroutjie, François Corneille. Daar is hulle uit Kaapstad. Ja, daar sê vir julle geontbloot. Dan my ou broer hier in die hoek, daar is sy ou arm ook in die lug. Nou arm. En sy stoortyd, hy kan nie stop nie, die ou stuk motorkar wat hy ry. Jy weet, verkoop nie. Want dit, jy weet, nou kom kuier hy met haar sê, oh, kaperkar kom my saam en sy is so skaam. Dan die ou dip op 80. Kan jy nie weet of die radio is of die dip nie. So hy nie besig. Maar nou ja, met mooi praat, jy weet het ons my ou broer geoortuig, sy nageslag is nie so vreeslik nie. Wat wil hy met die geld maak? En hy het die geld toe uitgehaal, neergesit. En ek het ook van daai stuk motorkar ontslae geraak. Prys die Here vir dit. Nou ja, en saam uit Kaapstad uit ingevlieg. Nou broer, maar nee, waar is die? Al die pad. Ja, sy is van Kaapstad. Goeie goed kom. Ja, sy het daar 'n eie Entrepreneurs, wat doen jy daai ding? Ja, daai ding. Ja, daai besigheid het jy beginne Ja. en sy's op haar voete. Daar Plek is sy. plek nog plat, maar hy staan op. Ja. Nou van Rustenburg af, Pieter 'n Gloumerie. Ja. Waar is ou Pieter? Vroeg môre weg. Hy kom nie. En hulle is hierso. Dries en Adeline van Welkom af. Ja. Waar is hulle? Andre en Karl van Mosselbaai af. Ook met 'n kombi gekom. Hulle ry vir hulle met die kombies aan 'n voet en dan hulle kom. My broer wat verjaar hier so, sy ou sus daar langs al die pad van Klerksdorp af. En ons sê vir julle dan ook baie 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 welkom. Dan Middelburg Kaap af my ou suster hierso en haar wederhelf afgetrede op die kant. Maar hulle kry vir hom nie uit die tuig uit nie. Hy sê net Ganslow, al die pad terug weer terug. Ja. Hulle is vir hom met 'n tekkie maar dood kry nie vir hom dood. Nou van Naboomspruit af. Engelies en Dani. Luister. Ja, maar wie vier goed so verkeerd op? Maar julle aanbid in Naboomspruit, né? So dit is in daai distrik. Ons wil vir julle almal sê, as ons weer by mekaar kom, weet ons nie of ons almal weer so by mekaar sal wees nie. Is dit nie so nie? En ons as 'n familie gee al die lof en die eer as daarop. Op al. Laat nou goed. Is al die eerste klaar, nee? Ek kyk net net eers Die laaste 12 jaar. 12 jaar. Julle 'n plek te berei. En as daardie plek klaar is, dan kom ek julle haal sodat julle ook kan weet waar ek is. Nou ma, ek wil nou net vanaand vir ma sê, ma moet seker 'n fantastiese huis in die hemel gaan. Ja. Want die Here Jesus is al 91 jaar wat ma aanbetref besig om vir ma huis te maak. Dis goud en diamante En perl. en kers en rubyne en wat jy kan sê. En ek wil vanaand namens al die kinders vir mami sê, baie, baie dankie vir al ma se gebede, want dit het ons almal gedra tot vanaand. En ek glo, dis mami se gebede wat vir ons bewaar dat nie een van ons nog ooit in 'n ongeluk was of gekaap is of 'n kar of wat ook al nie. Want weet jy, ek luister nou die dag na 'n tyd van iemand wat 'n vroutjie wat in 'n motorongeluk betrokke was, en vra sy vir die Here, hoekom is sy dan in so 'n toestand? Sy was 40 dae in 'n koma. En haar man het niks oorgekom en toe sê sy, onthou jy, toe sê die Here vir haar, toe jy vanmôre gebid het, toe jy net vir jou man gebid vir beskerming, nie vir jouself. En weet, mami bid vir ons almal se beskerming elke dag. En ek glo dis daarom dat ons so gelukkig is. Baie geluk en baie seën met mami se verjaarsdag. En ons vertrou dat ma bly nog by ons 'n paar dae. Ja. Amen. Marie, waar is jy? Kom bietjie hiernatoe. Ek wil net vir ma sê baie geluk met haar verjaarsdag. Dit is my voorreg om haar te ma te wees. Sien ek uit? Ek was vir Elise vir ouma gesê dankie vir die gebede. Toe hulle van toe ek hier kom sê, ouers, as jy nie bang om te vlieg te val alleen met kinders nie. Sê ek net, ek het baie ooms en tannies wat aan hierdie kant my bid. Ek het net so voor bang te wees. En ek wil vir my ma sê, ek weet sy bid my altyd. En as ek bang is aan die ander kant, weet ek my ma sit hier die kant van my. Ek is ma, my ouma. En my familie was wat hier sit, want ek seker baie swaar wat gaan kry aan die ander kant. En namens my en sussie en ons familie wil ek ma sê baie geluk met haar verjaarsdag. Ons is baie geseënd. Ons nog in Amerika leer hulle jou af op tyd. Nou, ons gaan nou man, wag. Baie mense, ons gaan nou, jy nou die goed warm. Nou. Ja. Nou, ons gaan vir Klein Driesie vra om namens hulle familie Vir sy ou papa wat vanaand hier is, ook geluk te wens. Klein wie? Vir my papa. Ja, vir jou papa. Vir ouma. Maar ek is nou nie meer die kleinste Driesie van die Driesies nie. Ek is nommer 3, daar is nommer 4 daar. Maar ek wil gewoon net sê, wat ons as 'n gesin aanbetref, weet ek ons is afstamming van goeie saad, van oupa af, van die gebede wat oupa gebid het daar in Suidwes waar die klippe op mekaar gepak het, wat pa weer op mekaar wil pak het op 'n stadium. En dis vir ons 'n seën. Ek dink almal as kleinkinders om te weet van waar af ons kom en die goeie saad wat ons deel van is wat opgekom het. Maar spesifiek wil ek vir pa sê, pa, buiten dat pa net my pa is, my fisiese pa, pa ook my geestelike pa. En daar is min, volgens my is daar nie 'n persoon met meer wysheid wat ek na toe kan kom as ek in enige situasie is om te sê, wat dink pa as jy reg doen? En 90% van my besluite is eers gebaseer nadat ek die inspraak van my pa gekry het, my geestelike pa. En ek wil net vir pa sê namens my en Adeline en Tanya, Marnay en die kinders, dat pa is vir ons baie special. Ons waardeer pa, pa is vir ons baie, baie waardevol. En as ek het nou in ons taal kan sê, you're a champ. Ons waardeer pa. Yes. En ons sien baie uit na die volgende klomp jare wat die Here pa mee gaan seën en dat ons dit saam met pa kan doen. Ons praat almal wat hierdie maand verjaar of verjaar het, net gaan staan, ons gaan net vir hulle sing, yes, we love you with the love of the Lord. Sal julle net vir ons staan. Sing in kerk jou te bid, en so, dit moet maar so wees. En ek dink ons as familie moet vanaand staan en ons hande vat en vir Marnay, Tanya, moet ons ondersteun. Ek wil sê namens die familie Tanya, ons waardeer jou geloof. Dat jy vashou aan die Here, dat jy nog nie een dag teruggekyk het nie en dat jy nie toelaat dat die duiwel die oorhand kry nie. En ons gaan vanaand staan as familie, ons gaan hande vat, ons gaan vra dat François.